Dankie gemeente, ons gaan nou open die toetrede lied, en die gemeente bly asseblief staan tot na die geloofsbelydenis. Ons toetrede lied is Gesang 275, verse 2 en 5. Ek kyk op na die berge, waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp kom van die God, wat hemel en aarde geskape het, en wat trou bly tot in ewigheid. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here. En dit word vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy Seun gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord, met die sing van Gesang 201, verse 1, 2 en 3. Kom ons bely ons geloof saam met die kerk van alle eeuwe. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en aan Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel
die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in Heilige, Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kom ons sing nou vanuit Gesang 265, verse 1 en 2, waarna jy weer kan sit. Die wet dien vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak, van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n geheelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God jou gegee het. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons sing nou vanuit Gesang 504, verse 5.
Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing kom vanoggend uit twee gedeeltes uit die Ou Testament. Die eerste uit die boek Joshua, hoofstuk 24, vanaf die tweede helfte van vers 15 tot en met vers 28. En die tweede gedeelte, Psalm 24. Joshua sê, wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Die volk het geantwoord, ons dink glad nie daaraan om die Here te verlaat en ander gode te dien nie. Dit is die Here ons God, wat ons en ons voorvaders uit Egypte, die plek van slavernij, gebring het. Hy het daar die groot wonders voor ons oë gedoen, en hy het ons beskerm op die hele pad wat ons gekom het, en teen al die volke, deur wie se gebiede ons getrek het. Die Here het al die volke voor ons uitverdryf, die Amoriete wat in die land gewoon het. Ook ons sal die Here dien, hy is ons God. Maar Joshua het vir die volk gesê, julle kan nie die Here dien nie. Hy is 'n heilige God. Hy is 'n God wat onverdeelde trou eis en julle opstandigheid en sonde nie sal vergewe nie. As julle die Here verlaat en julle dien vreemde gode, sal hy wat aan julle goed gedoen het, teen julle draai en rampe oor julle bring en 'n einde aan julle maak. Die volk het vir Joshua gesê, nee, ons sal die Here dien. Toe sê Joshua vir die volk, julle is self getuies daarvan, dat julle gekies het om die Here te dien. En hulle antwoord, ons is. Toe sê Joshua, verwyder dan die vreemde gode tussen julle uit, en wy julle heeltemal aan die Here, die God van Israel. En die volk sê vir Joshua, ons sal die Here ons God dien. Ons sal na hom luister. Joshua het daardie dag vir die volk 'n verbond gesluit, en vir hulle daar in Sichem voorskrifte en bepalings vastgelê. Hy het die dinge in die wetboek van God opgeskryf, 'n groot klip gevat, en dit daar onder 'n groot boom, by die heiligdom van die Here regop gesit. Hy het vir die hele volk gesê, sien julle die klip? Hy sal die getuie teen ons wees. Hy het alles gehoor wat die Here vir ons gesê het. Hy sal die getuie teen julle wees, dat julle nie
julle God bedrieg nie. Daarna het Joshua die volk laat gaan, elk een na sy grond toe. Die aarde en alles wat daarop is, die wereld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here, want hy het die fundamente daarvan in die see gelê en dit stewig gevestig in die waters. Wie mag die berg van die Here opgaan en wie mag in sy heiligdom gaan staan? Die een wie sy hande rein en wie sy hart suiwer is, wat alle bedrog vermy en geen vals eed aflê nie. So iemand sal van die Here seën ontvang en God sy redder sal reg aan hom laat geskied. Die mense wat na sy wil vra en hom dien, is die geslag van Jakob. Verbly julle poorte, wees bly eeuwe ouwe deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hierdie magtige koning? Die Here, sterk en geweldig. Die Here, oorwinnaar in elke stryd. Verbly julle poorte, wees bly eeuwe ouwe deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hy, hierdie magtige koning? Die Here, die Almagtige, hy is die magtige koning. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Here ons God, terwyl ons vanoggend hier byeen is om ons te begin voorberei vir u heilige nagmaal, bely ons dat ons onsself so dikwels met die duisternis besig hou, dat dit nou ook in onsself donker begin word het. Ons is so dikwels net met onsself besig en net oor onsself gesteld, dat dit nou stil en eensaam in ons geword het. Ons bely in die louheid van ons hart, het ons doof vir u woord geword en blind vir u lig. Daarom pleit ons by u
maak ons elkeen tot niks en herskep ons dan weer niet. Ons bid vandaag voor die kerk hier op aarde. Ons bid dat u die kerk die moed van oortuiging sal gee om u woord en waarheid onverskrokke aan gelowige en heiden te verkondig. Net soos ons voorouers in die geschiedenis bereid was om met hulle lewe vir u reg en geregtigheid in te staan. Maar ons bely dat as ons ook vandag na die geschiedenis van die kerk terugkyk, dat ons ook sien hoe dat mense in die kerk kan teleerstel en val. Here, maak ons toch anders. Bring die waarheid in ons hart en mond en hande. Juist omdat ons niks van u kan verdien nie. Gee aan ons die krag en die lus om die tyd uit te koop, om die vrugte van u Gees te dra. Vergewensgesindheid, sagmoedigheid en nederigheid. En laat ons deur die uitleef van ons gehoorsaamheid aan u, laat juist dit ons ook al hoe meer laat groei in die geloof wat u ons skenk. Here ons God, vergewe ons toch ons sonde en laat u koninkryk toch gauw kom. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens gesang 238, die eerste, vierde en vijfde strofe. God enkellig, voor u gesig is niks op aarde rein nie. Gee ons al meer om u te eer geloof, o ewig sterke, dan doen ons bly aan u gewy uit liefde goeie werke.
nuwe jaar het 'n baie prominente plek in Israël se kerklike kalender gehad. Maar Israël se nuwe jaar het hoegenaamd nie gelyk soos wat ons nuwe jaar vier nie. In ons wêreld is nuwe jaar maar 'n wêreldse aangeleentheid, 'n burgerlike aangeleentheid. Maar nuwe jaar vir oud Israel was 'n kerklike saak, 'n geloofsaak. En die enigste in ons kerklike lewe vandag wat min of meer naby die nuwe jaar van oud Israel sou kom is nagmaal. Min of meer hoe ons oor nagmaal dink, wat ons daarvan weet, daardie sake was min of meer ter sprake met Israel se nuwe jaar. Drie dae voor nuwe jaar het die priesters van die heilige voorwerpe uit die tempel uitgedra en dit buite die stadspoort gaan plaas. Die reukofferaltaartjie, die tafeltjie met die toonbrode en die 10 kandelaars wat in die tempel was. En daarmee is simbolies vir die volk gesê dat God se verbond met hulle hier nou amptelik tot 'n einde gekom het. Daar bestaan nie nou meer 'n verbond tussen God en die volk nie. En dan op ou jaar, die dag voor nuwe jaar, het die volk by hierdie heilige voorwerpe by mekaar gekom. En dan het die hoë priester met hulle begin praat. Soos wat Joshua, wat ons gelees het, destyds met die volk Israel begin praat het. Joshua het vir die volk gesê, nou moet julle kies, of God, of die afgode van die land. En ewe antwoord die volk, nee, ons kies God. Dan sê Joshua vir hulle, dis nie so eenvoudige saak nie. Om vir God te kies, vra nadenke. Want as jy vir God kies, dan moet jy weet dat jy met hart, siel, gees en hande vir God kies. Want God eis onverdeelde trou. Sê Joshua vir die volk, julle kan nie vir die Here kies nie. Dan antwoord die volk weer, nee, maar ons besef, dis 'n baie ernstige saak. En ons sê vir u, ons onderneem om ons lewens te heilig,
om ons hart en hande rein te hou, hulle diensknegte van die Here te maak. Ons wil die Here dien. En dan eers skryf Joshua vir hulle wetsbepalings neer en gaan Joshua namens hulle 'n verbond met die Here aan. Gedagtig aan wat Joshua destyds met die volk gedoen het, kom die hoëpriester nou en staan hy daar by die heilige voorwerpe wat uit die stad uitgedra is en sê vir die volk: julle kan nie die Here dien nie, want julle bly hom loop en terleerstel. Julle bly toelaat dat ander gode in julle harte inkom en in julle alledaagse lewe. En so word hierdie saak wat destyds tussen Joshua en die volk gebeur het, word dit hier jaarliks deur die hoë priester herhaal. En as die volk dan vir 'n soveelste keer die onderneming gee dat hulle by God se bepaling sal bly, dat daar geen ander gode in hulle lewe sal wees nie, dan word die goue voorwerpe opgetel. Begin die priesters daarmee terug te loop na die tempel toe en die volk agterna. En nou kom Psalm 24 ter sprake. Terwyl die volk agter die hoë priesters en ander priesters aanloop, sing hulle Psalm 24. Psalm 24 sê dat die Here is die skepper van alles. En waar woon hierdie skepper van alles? Hy woon hier by Israel in die tempel. En word in hierdie psalm gesing, gesê: wie mag op die heilige berg van die Here klim? Net hy wat rein van hart en hande is. Net die volk Israel, die kinders van die Here, wat nou weer plegtig hulle harte en hulle hande aan die Here toegesê het. En dan kom hulle by die tempel. Die heilige voorwerpe word op hulle plek in die tempel gesit en hulle sluit af: verbly julle poorte, wees bly eeue oue deure, want die magtige koning wil ingaan. En so is die ou jaar van Israel afgesluit, hoor in vandag se taal, en so is Israel se voorbereiding afgesluit vir môre, die nuwe jaarsdag. Die psalm word afgesluit met: die magtige koning wil ingaan. Wanneer gaan die magtige koning dan inkom? Môre oggend op nuwe jaarsdag. Dan word die tempel deure oopgemaak, die tempel wat oos kyk. Die stadspoorte word oopgemaak aan die ooste kant. En met eerste lig skyn die sonstrale in die tempel van die Here in. En omdat die mure van die tempel met goud beslaan is, was daar vir 'n paar minute lank
hierdie prachtige kleurvolheid, lichtelijkheid in die tempel van die Here. Die strale wat reg oor die Olijfberg skyn, daar waar Jesus sy hemelvaart plaas gevind het. En so staan die volk by die tempel en aanskoue, hoe dat die Skepper van hemel en aarde sy plek weer in die tempel inneem. Israel is weer in die verbond ingetrek, soos altyd. Die kerk vandag kom met nagmaal by die heilige voorwerpe vir die kerk. En hierdie heilige voorwerpe vir die kerk is die liggaam en die bloed van Jesus Christus. Wanneer een gelovige voor hierdie lichaam en bloed van Jesus Christus te staan kom, so word het vir ons opgesom in die nagmaal formulier, dan word ons in die eerste plek bewus van die sonde wat my gebreek het. So gebreek het, dat ek nie eers uit my eie uit tot bekering kan kom nie, kan glo nie, maar dat ek 'n verlore mens is. Maar so bring hierdie heilige voorwerpe, die liggaam en die bloed van Jesus Christus, my tot die besef, die insig, wat ek nie kan nie, het die Here Jesus kom doen, toe hy aan die kruis gesterf het, en uit die dood opgestaan het. En wat roep hierdie heilige voorwerpe by my op? Dat ek met hart en hande my weer van vooraf aan die Here sal toesê. Want hierdie heilige voorwerpe is die Seun van God, sy lichaam en bloed, wat vir my gegee word. Dit vra 'n diepe nadenke, voor ek by die tafel van die Here kom aansit. Maar 'n diepe nadenke, wat my lewe in hierdie stikkende wêreld 'n geseënde lewe maak. Onthou wat sê Jesus met sy saligsprekinge. Hy sê, geseënd is die wat rein van hart is. Sulke woorde uit Psalm 24, geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. As dit die Here se wil is, het ons die voorreg om eerskomende Sondag by die tafel van die Here aan te sit en God te sien. Broeders en susters, kom ons gee gehoor aan die oproep, want dit is die Here self wat ons
na sy tafel toe roep. Amen. Kom ons sing ten slotte Psalm 128, die eerste en die derde strofe, en dan gesang 267, die derde en die vierde strofe. Mag hy sy seën dan uitstort uit Sion waar hy woon. Mag jy dan ook belewe hoe bloei Jerusalem, hoe vrede hom omgewe vir Israel, God se kinders bestem. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen. Amen.